10 September, medewerkers van God in die gemeente. God laat verdrukking en beproewing toe. Voordat ek verdruk was, het ek gedwaal, maar nou onderhou ek u woord. Psalm 119, vers 67. Die Here ag die heiligheid van sy volk van die hoogste belang, en hy laat toe dat terugslae individu, gesinne en gemeentes tref, sodat sy volk hulle gevaar kan insien en hulle berouvol voor hom kan verootmoedig. Hy sal sy teruggevallenes met teerheid beheen. Hy sal vergifnis tot hulle spreek en hulle met die kleed van Christus se geregtigheid bekleed. Hy sal hulle met sy teenwoordigheid vereer. In hierdie groot versoendag is dit ons plig om ons sondes te bely en om die genade en liefde van God te erken, wat ons oortredinge vergewe. Laat ons die Here dank vir die waarskuwing wat hy ons gegee het om ons te red van ons verdorwe weë. Laat ons getuig van sy goedheid, deur te laat blyk dat ons lewens verander is. As diegene wat deur die Here vermaan en gewaarsku is, dat hulle nie in sy weg wandel nie, berou sal hê en nederig en boetvaardig belyding sal doen, sal die Here hulle gewis in sy guns herstel. 'n Tydperk van groot beproewing lê vir ons voor. Dit betaan ons nou om al ons kragte en talente in te span om die werk van God te bevorder. Die kragte wat die Here ons gegee het, moet gebruik word om op te bou, nie om te ontmoedig en af te takel nie. Deur die hele geskiedenis van die kerk het Gods aangestelde boodskappers hulle ter wille van die waarheid aan beskuldiging en vervolging blootgestel. Maar waar Gods volk ook al gedwing word om heen te gaan, selfs al sou hulle soos die geliefde disipel na woestyneilande verband word, sal Christus weet waar hulle is en sal hy hulle versterk en seën en hulle 'n volle mate van vrede en vreugde skenk. Hy sal sy kerk reinig, net soos hy die tempel aan die begin en aan die einde van sy aardse bediening gereinig het. Alle beproewinge en toetse waaraan hy die kerk onderwerp, word toegelaat, sodat sy volk 'n dieper godsvrug en meer krag kan opdoen om die triomf van die kruis na alle dele van die wêreld te voer. Hy het vir almal werk.